Hallo julle, hoe gaan dit? Ons gaan vandag die boom klim, want het is lekker om boom te klim. Oké. Oké. Huh? De meisje daar. Oké. Jammer. Hallo julle. Jammer, Roland het my boetie het my iets gevra. Maar sê vir my in die comments watse video's as julle laat ek nog maak. En ja.